die van u wat Bybel saamgebring het, kan daar by die evangelie van Lukas oopmaak, die 6de hoofstuk. En daar wil ek 'n paar versies net aan die einde van die hoofstuk saam met u lees. Vanaand Lukas 6 vanaf vers. Maar kom ons lees maar daar so vanaf vers 45. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart te verskyn wat goed is. En die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart te verskyn wat sleg is. Want uit die oorvloed van die hart spreek sy mond. En wat noem julle my, Here, Here? En doen nie wat ek sê nie. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen, ek sal julle wys soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan het en die fondament op die rots gelê. En toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie, omdat sy fondament op rots was. Maar wie dit hoor en dit nie doen nie, is soos 'n man wat 'n huis sonder fundament op grond bou. En die stroom het daarteen losgebreek en dit het dadelik geval. En die instorting van daardie huis was groot. Tot so ver ons skriflesing in hierdie vroeë aand u. Kom laat ons sy naam groot maak en ons doen dit wanneer ons in ons gemeenskaplike gebed tot hom nader. Kom laat ons saam bid. Aanbiddelike God en Hemelvader, saam met die psalmis kan ons u genoegsaam loof en prys en dank vir soveel genade en soveel goedheid wat u oor ons as die mense kinders ontstop. Here, ook in hierdie vroeë aanduur wil ons u naam kom groot maak. En wil ons ook inderdaad kom getuig dat u vir ons hier in Oudtshoorn en omstreke goed was en goed is en goed sal wees. Dankie Here dat u vir ons ken en dat u ook gesien het hoe dat ons koppe hang, maar meer nog hoe dat ons ook verootmoedig het voor u. Hoe dat elkeen van ons ook ons sonde by die naam voor u kom bely het. Maar voordat ons opgestaan het, het ons ook gebid, Vader, laat u wil geskied. En as dit u wil is, Here God, gee vir ons daardie reën wat ons so nodig gehad het en nog nodig het. En daarom is ons as gemeente in kleine vanmiddag ook byeen, met grootse en dankbare harte om te kom dankie sê. Want Vader, ons het kom vra. En onverdienstelik het u aan ons gegee, waarvoor ons gevra het. Verseker het hele 100 mm en plus, verander dele dalk net 60. Maar ek glo soos elkeen van ons vanmiddag hier sit en staan, is ons harte vol van dankbaarheid dat u ons gebede aangehoor het en ook verhoor het. Maar nou sien u ook, Here, dat die een hittegolf na die ander ons tref. En u sien ook dat die aarde weer uitdor en droog word.
En daarom kan ons ook nog steeds vanmiddag bid. Vader en Jesus Christus onze Here, sien ons mense raak, sien ons boere raak, sien elkeen van ons wat afhanklik is van die reën en die water, om te kan plant en om te kan nat maak. En as dit U wil is, gee vir ons opvolg reën, sodat ons ook kan sien hoe dat die veld weer herstel en groei, hoe dat die oeste op die land blom, en aan die einde van die dag ook die vrug lewe. Dankie dat ons saam uit die woord kan lees. Dankie dat U ook in hierdie aand tot elkeen van ons wil spreek uit die woord uit. Laat ons dan ook vir mekaar sê, ons woorde is nie genoeg in die oë nie. U wil nie maar net leë woorde hoor nie. U wil nie maar net hoor hoe dat ons vra nie. U wil inderdaad ook sien hoe ons dade daarna uitsien. Help vir elkeen van ons, Here, dat wanneer ons vra, ons ook sal gaan doen dit wat U vir ons leer in die woord. Praat U dan nou self ook in hierdie middaguur met ons. En laat ons harte oorloop. Laat ons jubel en juig. En aan U die eer en die dank toebring, wat ons begenadig van dag tot dag, maand tot maand, jaar tot jaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, as teksvers wil ek neem daardie versie, en die Here Jesus is hier aan die woord as hy sê, en wat noem julle my, Here, Here, en doen nie wat ek sê nie, en doen nie wat ek sê nie. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons tema vanmiddag is, woorde is nie genoeg nie. Woorde wat u en ek uiter, is nie al wat die Here God wil sien nie. Die Here wil ook sien dat ons woorde oorgaan in dade. Ons moet nie maar net roep, Here, Here, help ons nie. Here, Here, gee vir ons uitkoms nie. Maar inderdaad moet ons ook begin doen dit wat hy vir ons beveel om te doen. Weet die tragiese van die dag is dat so baie mense en ons eie mense nie meer hoor wat die woord van God sê nie. Dat baie van ons mense ook nie meer erkenning wil gee vir Jesus Christus, ons Here nie. Baie sê graag, Here, Here, maar so min doen dan dit wat hy as opdrag vir hulle gee om te doen. So min kom terug na die tyd, nadat ons gevra het om te kom dankie sê vir dit wat hy vir ons gegee het. Daarom miskien ook vanaand die vraag, bou ek en jy op rots of bou ons op sand? As u en ek slegs maar roepende bly, dan wil ek vanaand onomwonde sê, bou ons sekerlik net op sand. Maar as ons doen wat die Here vir ons leer om te doen, dan
dan is ons besig om ook op die rots, en dan in besonder die rots Jesus Christus te bou. En dan word hierdie lewe van my 'n lewe van dankbaarheid. Dan jubel en juig ek, en is ek positief oor die dag van môre, want ek weet God is in beheer, en God sorg, en God sal voorsien, ook vir ons, hier in die klein en die groot Karoo. Geliefdes, iemand wat op 'n rots bou, is inderdaad 'n dankbare mens. En 'n dankbare mens wys dit deur sy doene en late. Wys dit deur sy optrede, maar ook deur sy gesindheid. 'n Dankbare mens se lewe getuig van dankbaarheid teenoor sy Skepper Heer. Ek sê ook 'n dankbare mens gee tog iets wanneer iemand vir jou kom vra. Weet jy, ons as 'n volkie het geword soos baie van die ander volke in die land. Ons het ook by 'n punt gekom waar ons net graag wil hê en waar ons net graag wil ontvang. Jesus moet gee en my medemens moet vir my gee, omgee, liefde. Hy moet wys dat hy my daarom eer en respekteer. Maar ek self gee so swaar iets van myself. Niels, Dani, ek deel so moeilik van die baie wat ek het aan ander uit. Weinig mense gee ook sonder voorbehou. Ek sal vir jou 25 liter vet gee, maar sê bietjie vir my, wat gaan jy môre en oormôre vir my gee? As ons gee, dan is ons geneig om ook vir verdienstelike gevalle te gee, vir sogenaamde goeie sake. Maar weet jy, dan gee ons ook maar so min van die baie wat ons het. Ja, sal ons vir die of daardie sê, as dit later met my beter gaan, sal ek bietjie meer gee, of as dit later weer met my goed gaan, dan sal ek vir jou baie gee. Ons broeders en susters, belê ons goud en silwer in wêreldse banke. En hoor nou as ek vanaand vir u sê, ons gaan belê ons kopergeld in die banke van godsdiens en naaste liefde, daardie liefde wat ons aan mekaar moet openbaar. En daarom wil ek vir u sê vanaand, God is nie net gelukkig met ons wanneer ons lippediens lewer nie. Die Here wil nie net halfpad gedien word en halfpad dankie gesê word en halfpad geëer en geken word nie. Nee, hy vra vir ons volle toewyding. Uit dankbaarheid wil die Here hê dat ons harte, maar ook ons arms moet oopmaak om vir sy saak, vir sy kerk en vir sy mense te gee. Daarom beveel die Here vir ons om uit dankbaarheid te gee. En die woord sê ook vir ons, gee en vir julle sal gegee word. Die van ons wat gee, kan inderdaad ook getuig dat vroeër of later, op soms die mees onvoorstelbare manier, kom iemand en gee weer terug, wanneer ons dit dalk die nodigste het. Jesus Christus
hang daar aan die kruis so te sê, oedelnaakend. Jesus het geen boedel oorgelaat. Daar was nie erfgename wat paluise of silwer of goed van hom kon geërf het nie. Al wat hy vir ons nagelaat het, is die kruis daar op Golgotha. Maar dan ook die nalatenskap van 'n ewige lewe na hierdie lewe, as ons dankbaar leef en dankbaar gee. Geliefdes, sy genade word aan ons gegee, nie soos wat ek en jy vir mekaar gee nie. Vir sondaar mense by name u en my, gee hy oordadig, gee hy sy alles, gee hy sy lewe. Ja, deur ook die milde reëns wat op plekke geval het hy uitkoms vir die veld en die blom, en vir die dier, maar ook vir ons as mense gegee. Maar nou het ons ook opnuut beleef, dat hy inderdaad nie net sorg vir ons op die geestelike terrein nie. Hy is in beheer van hierdie wêreld. Hy is die een wat in staat is om in die groot waters van die oseane die vog te trek, om wolke daar te stel, en die wolke met sy wind in te stoot, en die wind bring die wolke, en die wolke bring die reën. Daarom sê ek, hy is in volle beheer. En hy sorg ook vir ons tydelike, maar ook vir ons alledaagse behoeftes. Ja, dit laat my dink soos die skare wat honger was, wat daar aan sy lippe gehang het toe hy geleer het. Het hy nie honger weggestuur nie, maar het hy met brood en vis gevoed. Hy gee vir elke mens na sy behoefte. Hy gee vir elke boer na sy verdienste. Daarom sê ek vanaand vir u, mooi woorde alleen is nie genoeg om dankie te sê nie. Omdat hy vir ons ook voorsien het in die uur toe dit so nodig was, toe ons die reën van hom gevra en afgebid het. Maar nou vra hy vanaand ook vir ons, dat u en ek ons lewe weer opnuut aan hom sal wy. Dat u en ek ook sal gaan getuig in hierdie dorp en daar in my kleiner dorpie oor die grootheid en die almag van God wat voorsien het. En hoe dat die Here ook aan die einde van 2019 en veral hier aan die begin van Januarie 2020 ingryp het. Elke dag, elke maand, maar ook elke oomblik moet jou en my lewe getuig van dankbaarheid. Ons toon dit aan die Here, om dan ook vir hom te bewys dat ons dankbaar is. En of ek nou soos Jelou die tuin kom nat maak, of soos Charles in die vleiskamer werk, of soos Anton hier kom bou en breek, of Dani wat voorloop, of julle wat hier is, en sorg dat daar 'n erediens is, moet ons God loof en prys en dank. Mag die Here ook vanaand gee, dat ons met 'n jubelende hart hier sal uitgaan. Dat daar weer 'n huppel in ons stap sal wees. Omdat hy ook gesien het
dat ons dankbaar is. Dat hy ook gaan jubel en juig, omdat hy sien, dat ons dankbaar lewe. Elke oomblik, tot eer en tot verheerliking van sy naam. Amen. Ek wil vir jou vra om vir ons die ys te breek. As daar nog na Kittou so 1 of 2, 3 persone van ons susters is ook wat hardop wil bid en vanmiddag deur die Gees gelei word om vir die Here te sê dankie, dan is daar nou vir 'n paar oomblikke. Kom ons hou dit kort, kom ons luister wat die persoon bid, dat dit nie herhaling is van woorde nie, maar kom ons wys ook. Nie net hier is ons dankbaar nie, maar julle is ook dankbaar. Kittou, ek vra maar, gaan vir ons voor en bid vir ons, asseblief. Liewe Vader, baie dankie vir dat ons vandag hier kan. Ek wil ook dankie sê, omdat u geluister het, ons gevraag. Die Here ons weet ons mag altyd die vraag as ons gevraag het. En u weet, dat ons nog meer moet geraak, Vader. Maar Vader, dat ons ook ons gewoord eet, en ons sal sê dat daar sal ons ook ons geloofse lewe elke dag sterker sal maak. Ons sal wees soos 'n kind van God. Hy dank vir ons. Vader, verseën en hy Here, ek slaan my oë op. Alle berge, waar sal my vandaan kom? Van u, en u alleen, Here. Here, ons kom vanaand as 'n gemeente hier by mekaar, om vir u dankie te sê vir die reën wat u vir ons gegee het. Here, wat u vir ons gewys het, u is 'n wonderbare groot koning. Here, as ons kyk na die veld, wat ons gedink het met die afgelope vreeslike droogte, dat alles dood is, Here. En ons sien weer die bossies uitsprei, die saad wat u behoed het, Here, die beskerm het, Here, weer en kiem het, Here, en opkom. Ook ons as gemeentelede, Here, dat ons harte ook ontkiem, dat ons sal die Gees saam met ons draai, Here, dat ons er allemaal sal wys, ons behoort aan u, ons heilige en almagtige koning. Here, ek sê vir die dankie, vir die heerlijke reën wat u vir ons gegee het. Ek sê vir die dankie vir 'n gemeente soos hierdie, Here. 'n gemeente wat bereid is om op te kom, na u huis toe, op Vrydagmiddag, om vir u te kom sê dankie, Here. Here, maar u weet ook, dat ons versproeiingsdamme nog leeg is, ons riviere nog nie vloei nie. Vader, wees genadig, verhoor ons, vergewe u al my baie sondes, Here. Vat my by die hand, en lei my op u pad, op u weë, Here. In Jesus wil ek, amen. Here, 2 Kronieke 7:14 sê die vir ons. Ons moet as ons terugdraai van ons verkeerde weë en ons harte weer regmaak met u, sal u ons land genees. Die mooiste woorde, u sal die hemelvensters oopmaak en vir ons reën gee. Dankie vir die reën wat reeds hier geval het, o Vader. Here, maar ek bid ook daar vir die noorde, waar die vee goed so vrek, Here, u oog sien alles op hierdie aarde, en ek wil vra, nederig in die naam van Jesus, voorsien in die behoeftes, Here. Net u kan dit gee. Ons kan dit nie by winkels koop nie by supermarkte nie, Here. Net u kan die hemelvensters oopmaak, in Jesus naam dank ek u daarvoor, amen. Hemelse Vader, baie dankie dat ons ook in hierdie middaguur vir u weer kan kom dankie sê, dat u 'n goeie Vader en 'n goeie God is.
dat u uit genade ook ons aanhoor wanneer ons roep, en dat u ook vir ons gee, soos ons vra. Ja, dankie Here, dat u getrou is, ondanks ons ontrou. Dankie dat u voorsien, en gee na ons behoeftes. Ons bely dit vanmiddag, Here, dat ons niks maar niks verdien. Maar dankie dat u uit liefde vir ons gee, soos ons vra. Help vir ons daarom, Here, dat ons ook ons huis en ons huise sal bou op die rots Jesus Christus die Here. Ons eer u en ons dankie en ons loof u. Amen.